Sarah April en ek is nou 8 jaar hier. En die poppe kom, se brei kom daarvan af. Ek het nie as kind pop gehad. Ek moes met klippe speel. Ek het nie die voorreg gehad om vir my kinders poppe te koop nie. En hulle moes ook met klippe speel. Nou 3 maande gelede toe bel my oudste seun vir my. Toe sê hy, "Mamma, mamma, hoef nie meer vir my klippe te gaan optel vir karretjies nie. Ek het nou vir my karretjies gekoop." Ou man. En die grootste ding hoekom ek dit brei en vir kindertjies gee wat jy het, is omdat ek toe ons kerk geloop het, het ek nooit geld gehad om my tiendes te gee nie. En ek het ook nie genoeg geld gehad om in die bordjie te gooi nie. Dit was altyd sente en tikkies geweest. En toe het ek nou hier kom sit en stil raak, toe dink ek, ek kan mos vir kindertjies poppe brei wat nie het nie. En dan kan ek dit vir die kindertjies vir iemand gee om dit uit te deel. So ek het regtig nie geweet in die eerste plek waar gaan die eerste klomp poppe nie. Laas jaar het ek 20 poppe gebrei met die hulp van 'n ander vrou wat vir my wol geskenk het. Die wat ek nou brei is 'n geheim. Ek brei die 10 poppe vir iemand wat ek 'n verrassing het. As die poppe klaar is, gaan ek vir die persoon bel en sê ek haal die poppe en gee dit vir die kindertjies. En hulle sal sekerlik opgemaak wees met die persone al.